Good day, ladies and gentlemen. Welcome to Computer Science 114. When you see this video, I will not be dead. I will most probably be standing next to you in the lecture hall and clenching on my teeth because I have to listen to myself. And then when you watch this video next week, you will probably ask the question, why on earth am I watching my lecturer on a TV screen? Well, it started about 2 weeks ago when I had a discussion with my friend Jock Oudendaal, who happens to be in the audience today. And I was sitting there and complaining about the language issues. In particular, this course is listed as a T option. And I really want to teach the course in both Afrikaans and English, but it gets a bit difficult to do so. Nou, ek moet so 'n bietjie terugvoer gee. Ek hou persoonlik self baie ook van tale. Wel, ek praat Afrikaans en Engels en ek het 'n jaar lank in Duitsland studeer en in die tyd het ek Duits geleer, so ek kan so 'n bietjie Duits spreken. Verlede jaar was ek vir 'n jaar lank in België en nu kan ek so 'n bietjie Nederlands begrypen en ook spreken. En daarom is het voor mij belangrijk om zeker te maken dat ons zoveel als mogelijk taal in het. Door de loop van die cursus zal ik ook een TED-video op een stadium wijzen, waar dan wijs hoe belangrijk verschillende talen is in die academische en navorsingsopzet. So, dit is eigenlijk die motivering voor alles. Nou, terug bij die video. So, ek het hier nou gesels en ons gedink, hoe kan ons op een manier dit reg kry dat ons Afrikaans en Engels doen, sonder om 'n tolk te gebruik, maar wat ek dit vir julle kan doen. En die oplossing is natuurlijk video's. And so this is the whole idea for the next semester. As from next week onwards, I will record 1 week the lectures in English. And then the second, and during that week while I'm recording, you can watch the videos in English and I will present the lectures in Afrikaans in real time. During the other week, I will then alternate, so I will record the lectures in Afrikaans and then the lectures itself will be in English. So I will have 2 lectures a week available as English and or Afrikaans as videos. And then the 3rd lecture the week would be on the Friday, and that will be sort of a synchronization lecture. So op Vrydag is die beplanning dat ons dan by mekaar gaan kom. Het gaan meer 'n besprekingsklas wees. Ek gaan vrae en antwoorde doen. Ek gaan dit in beide tale dan doen. Ook as ek 'n bietjie agter geraak het in die werklike lesings of met die video's, kan ek dit dalk synchroniseer en by mekaar inbring. So die vraag wat jy dus onmiddellik kan vra is, moet ek voorlesings bywoon? Want daar is nou video's. En ek dink die antwoord is relatief eenvoudig. So ek verwag nie van jou om in die klas te sit nie, want daar is inderdaad video's beskikbaar. Ek hoop wel dat die week wanneer ek in jou taal van voorkeur 'n voorlesing aanbied, dat jy wel gaan kom. I also hope that on Fridays you will attend the lectures, and then on Fridays I will also have a small class test. Now this test will not count towards anything, but hopefully it will give you an idea of how well you understand the work. I will book some extra lecture halls that will show the video lecture at the same time as I present the lecture in the other language. The lectures I will record at the studios of our university, en ek het verneem daar kan so 10 studente om en by akkommodeer word. So ek sal binnenkort 'n lys sirkuleer en dit beskikbaar maak sodat julle wat graag die lesings dan wil bywoon, dit kan kom bywoon en na my luister. Dit is 'n lewendige opname en is baie gemakkeliker as daar eintlik 'n gehoor is in plaas van ek met myself praat. Hopelik kan ons deur die loop van die semester dat almal een keer die geleentheid kry om so 'n lesing by te woon. Now I have to make a couple of disclaimers. I'm not a television presenter whatsoever. I'm not an actor, I'm just a plain ordinary lecturer trying to do something that would help you. So expect many mistakes and errors from my side. For example, one game you can play is, if you're English, you can listen to how many times I conjugate verbs incorrectly. Count it during a lecture, I think it will be fun, I do it often. As jy Afrikaans is, 'n ander speletjie wat jy kan speel is met my anglisismes te kry. Somtyds wil ek 'n woord gebruik en dan weet ek gewoon nie wat 'n goeie Afrikaanse woord is nie. En dan verafrikaans ek die Engels en skep gruwelike woorde. Dit sal oulik wees indien jy dit vir my kan aanstuur. Stuur vir my e-pos gereeld. Daar's ook 'n aanlyn forum beskikbaar.
I will say something more about the online forum in a while. The forum, you can even send me anonymous feedback. But you don't have to worry, I can handle critique. I've been through university, and that is the one thing that you should be able to handle, that is critique. Now, I'm completely new to the course. Last year and the year before that, and I think the year before that, Professor Brink van der Merwe presented the course. Nou, hij is een baie, baie slim man en hij het toen besluit om hem te skuif van die eerste jaar naar die tweede jaar toe. En nou weet ik niet wat ik van mezelf moet denken, want ik is geskuif van die derde jaar naar die eerste jaar toe. Hoe dit nou ook al zijn, Prof van der Merwe is hier samen met mij in die studio en ik heb hem gedink om hem te nooi om een paar vragen te vragen. So Brink, welkom hier zo. Dank je, McCallery. So I have a couple of questions. So if you look back over the past couple of years, what would you say is the outcomes of the course, but make it a bit more complete? Can you describe sort of the bigger picture of the course? I think, McCallery, the interessante ding van hierdie cursus is, die groot punt wat het bij jou thuis bring is, hoe programmering en rekenaarwetenskap teenwoordig is in ons dagelijks leven. Maak nie saak of jy nou fysika doen, of jy ingenieurwese doen, of jy meer toegepaste wiskunde doen, of jy meer in die besigheidsrigting is, meer in die sociale wetenskappe. So die interessante ding van hierdie cursus is, dat jy besef dat programmering en rekenaarwetenskap is basis essentieel in al hierdie verskillende disciplines. En soos meeste van ons studeer een ding, maar uiteindelik gaan ons iets anders doen. So ek dink is belangrik dat jy sekere generiese vaardighede ontwikkel. En ek dink in die laaste 10 jaar het daar additionele generiese vaardigheid bygekom. En dis in die algemeen programmering en die groter prentjie van rekenaarwetenskap. So as jy hierdie kursus doen, basis in al die afdelings en aan die einde van elke hoofstuk is daar interessante toepassings en die toepassings word uit verskillende areas gekies. So dit is nie soos verskeie ander eerstejaar kursusse waar jy vertel word van, wel, ons doen nou net die basisse konsepte, jylle moet wacht tot die derde jaar voor jylle interessante goed sien. Jy sien van die begin af interessante goed en dit is baie interdisciplinair, jy sien het in verskillende vakgebiede waar rekenaarwetenskap toegepas word. Okay, it sounds like I have a lot of work. So if you look back, also what would you say are the highlights of the course then? I think die hoogtepunt is, of hoogtepunte, as jy dit vergelyk met miskien 10 jaar terug of 15 jaar terug, met hoe vinnig kan jy interessante dinge begin doen? So ek denk dit is programmering wat verander het, die verskillende gereedskap en tools en so aan. Ek kan nie mooi met tale apart hou in die selfde sin soos my gallery nie, maar die verskillende programmeringstools of ontwikkelingsomgevings het soveel verbeter in die afgelopen 10 of 15 jaar. En ook met bijvoorbeeld die Java programmeringstaal waar jy op een redelike hoë vlak van abstraksie werk. So die voordeel daarvan is dat jy redelik gauw baie interessante toepassings kan beskou en modelleer met jou programme wat jy skryf. So ek denk vooral die interessante aspekte vir my is die vierde hoofstuk wat gaan oor grafieke en dinge wat jy met grafieke kan modelleer en vooral bijvoorbeeld sociale netwerke en interacties tussen mense en eigenskappe van hoe jy hierdie eigenskappe met grafieke beskryf. En soos meeste van julle sal bekend wees met die 6 of 7 degrees of separation en hoe jy hierdie concept in films of in wiskunde, ek weet nie wie weet al van die Erdős number of die Bacon number of die Erdős Bacon number nie, hoe jy dit modelleer met grafieke en programme skryf. Een ding wat ek geleer het is dat daar iets is soos, of daar is mense wat die eindige Erdős Bacon number het. So ek, McCallery, ek wonder of jy weet wie dit is. Nee, ek kan nie, ek weet nie wie dit is, jy wees dit. So Natalie Portman, sy het een redelike laag Erdős Bacon number, wat beteken, wel, sy het een carrière waarin sy act en so aan, en maar sy het ook interessante artikels gepubliseer met mense wat saam met Erdős gepubliseer het. Dis interessante trivia wat ek geleer het in die kursus. En ek moet ook sê, die handboek in die kursus is geheel. Ek denk dit was die eerste kursus waar as docent
dit vir my interessant was om my eerste jaar boek te lees. Ek moet met jou saamstem, want toe ek het al 1 en 4 aangebied een jaar gelede, en dit was regtig waar lekker, jy begin nie net lusse en sulke dinge verduidelik nie, maar is regtig waar interessante probleme, ja. En selfs probleme wat ek op 'n stadium met 'n M-student met my kom gesels om, ek moes in Monte Carlo verduidelik, en ek kon om die eerstejaars handboek gee, en sê, hulle doen dit die beste. Ja, nee, ek stem 100% saam met jou, so. Ja. And then I have a last question, and that's sort of more a cynical one. So if I want to fail the course, what are the things I should do to make sure I fail the course? Or in other words, what should I not do if I want to pass the course? Ek weet nie eintlik of dit so uniek is aan rekenaarwetenskap. Dit is eintlik en al redelik generies, die dinge wat jy moet doen om 'n kursus deur te kom. En ek dink eerstens wat belangrik is, en as jy die lewe vir jouself wil maklik maak, is werk op 'n gereelde basis. Sit elke dag jou half uur of uur in, doen 'n bietjie teorie, doen 'n bietjie die praktiese gedeelte. So deur gereeld te werk, gaan jou lewe baie makliker maak, en dit is soos om 'n nuwe taal aan te leer, of dit nou Duits of Frans of wat ook al is. Die konsepte is dieselfde, programmeringstale is baie dieselfde. So jy kan dit net aanleer deur op 'n baie gereelde basis te werk aan jou rekenaarwetenskap en jou programmering. Dan 'n ander aspek wat ek dink belangrik is hoe jy met ander studente saamwerk. So ek dink jy het die regte balans nodig tussen sekere tye met jou eie werk, kyk kan jy probleme op jou eie oplos, en aan die ander kant bietjie aan die begin en bietjie aan die einde met ander studente praat en hoor wat se slim oplossings het hulle, of wat het hulle gedink is die beste oplossings. Maar om hierdie balans reg te kry, dat jy net altyd van ander studente verwag om jou te help om alles te doen nie. So jy moet op jou eie kan werk en dikwels op jou eie werk, maar jy moet ook by ander studente leer. Ja. So soos ek sê, ek weet nie hoe uniek dit aan rekenaarwetenskap is, en ek dink dit is teen maar dieselfde by meeste ander dissiplines. OK. Is daar nog enigiets wat jy wil byvoeg oor die hele kursus en miskien raad of enigiets wat jy nog wil gee, of is dit eers vir Dis eers al wat ek wil noem, maar ek moet sê, ek is baie opgewonde oor wat jy probeer doen vir jaar met Ellery, en dat jy 'n baanbreker is op die gebied, en ek dink binnenkort gaan baie mense jou volg, en wie weet, dalk volg ek jou volgende jaar met my tweede jaar kursus. Dankie, okay. McEllery. Baie, baie dankie, Brink. So ek wil net nog so 'n paar administratiewe dingetjies bespreek, en die rest gaan ek dan in die voorlesing bespreek. So this year, the textbook is the same one. You can hopefully see it now on the screen. So it's the Introduction to Programming in Java van Sedgwick and Wayne. Julle het die boek reeds in die eerste semester gedoen, die eerste 2 hoofstukke. So, julle behoort reeds oor die boek te beskik, indien nie behoort het nog in die boek, want dit is beskikbaar te wees, en dalk is daar selfs 'n paar tweedehandse kopieë beskikbaar. Dan het ons 'n webwerf vir die kursus, en die URL is www.cs.san.ac.za/RW144. Dit is altyd moeilik om 'n URL in Afrikaans te sê, want ons het hierdie forward slashes en punts en ZA's. In alle geval, so dis die webbladsy. Hou asseblief die webbladsy gereeld dop. In beginsel het ons dan nou hierdie inligting oor die kursus self. Wat is al die punte, waar is, hoe word dinge bereken, wie is die belangrike persone, lesingstye en sovoorts. Ek het ook 'n skedule. Op hierdie skedule gaan die skyfies van die kursus asook die video's in die toekoms gepos word. En dan is daar die tutoriale en die projekte. Dan is daar 'n tweede webbladsy wat saam met dit gaan. En ons het 'n skakel van die hoofwebbladsy af, en dit is piazza.com. Ek het reeds vir almal van julle uitnodigings gestuur. Indien nie, maak seker jy kry dit. Nou, dis basies 'n systeem wat jou toelaat om vrae en antwoorde te stuur. So jy kan, die belangrikste ding is hier om te sê, 'n nuwe pos, jy kan 'n nota maak, jy kan 'n vraag vra, en dan kan ek as docent, al die demies, ook julle as peers vir mekaar, kan dan antwoorde gee op die stelsel en mekaar so help.
van my kant af beloof ek dat ek so vinnig as moontlik antwoorde sal verskaf. Ek beloof nou nie dat ek tussen 2 en 3 soggens dit gaan doen nie, want ek moet seker ook slaap. I've also asked the demis of the course to give answers, but as Brink mentioned a while ago, it's important to learn from your peers. And so you should provide answers. And to do that, I have a bit of incentive marking. The course will have 3% bonus marks. So in other words, everything counts out of 103. And if you ask one valid question, and I will be the curator of that, and answer one valid question during the course of this semester, you will get 1% extra. As jy dan nou 'n tweede vraag, jy gaan nog byvra en 'n tweede vraag sinvol antwoord, dan kan jy 2% bykry en dit behoort seker nou nie rocket science te wees om te besef dat as jy 3 van dit doen, kan jy 'n ekstra 3% kry. Hopelik is dit genoeg om daarom, dit kan jou druk van 74 tot 77 of selfs van 49 tot 52%. So dis vir oomblik eers klaar, ek kan seker sê fluit fluit my story is uit. I'm looking forward to this in the rest of the semester and I hope that you have a pleasant time in my class. Ek hoop julle geniet die klas, dat julle heerlike aangename tyd het en dat julle regtig waar vir my gereelde terugvoer sal gee. Dankie.